Episode 15 begin met die nasleep van daardie groot onthulling en nou is daar geen wegkruipplek meer nie. Alles is op die tafel. John Faiza staan vas in haar besluit. Sy wys geen swakheid nie, maar onder die oppervlak kook emosies nog. Sy speel nou haar eie spel en sy doen dit slim. Elke woord, elke kyk is bereken. Maar hier, hy is gebreek, tussen skuld en liefde. Hy probeer dinge regmaak, maar elke poging druk John Faiza net verder weg. Hy begin besef dat hy dalk nie net haar vertroue verloor het nie, maar die enigste kans op iets eg. Intussen raak die wêreld rondom hulle nog gevaarliker. Die families is in volle konflik. Ou vyande word wakker en nuwe alliansies vorm. Maar niemand vertrou mekaar regtig nie. Die groot spel draai in 'n skokkende aksie verander alles in 'n oogwink. Niemand neem 'n stap wat nie teruggedraai kan word nie en dit trek Mahir en John Faiza albei dieper in die chaos in. Mahir en John Faiza, hulle is nou verder uitmekaar as ooit. Maar die band tussen hulle breek nie heeltemal nie. Dis net verdraai deur pyn, trots en verkeerde keuses.